Goeiemôre vriende, baie welkom weer by ons oordenkingsuit show het gemeenteheid. En ek wil net voordat ons begin sê, baie dankie vir al die mooi wense wat ek gekry het terwyl ek bietjie weg was. Jo, dit het so baie beteken. So baie dankie vir elke mooi wens. Dit is 'n ongelooflike mooi dag in Port Elizabeth vandag. Gaan lekker warm wees. Veral nadat dit in die, toe ek hierdie Transkei was, so koud was. Dit was regtig erg koud. Baie geniet vandag voor die koue front weer Vrydag kom. Ons gaan voort met ons reeks uit Naam uit. Naam 2 vers 2. Die Here gaan die eer van Jakob van Israel herstel, soos dit vroeër was. Alles hulle kaal geplunder en hulle wingerde verwoes. Vriende, hier kom geweldige boodskap van hoop. Een boodskap wat kom sê, al het wat gebeur, al het hierdie rampe julle getref, die Here gaan vir ons kom help. En hierdie vers sê soveel meer as wat ek en jy besef met die eerste lees van het. As hulle die woord die Here gebruik, Jahwe, word ons herinner aan die verbondsgod. God wat homself kon bekendstel het aan die volk. Die naam het hulle leer ken, daar waar God hom geopenbaar het aan Moses in die brandende bos. Daar waar God gesê het, ek sien my volk raak, ek sien hoe swaar hulle kry. Ek gaan vir hulle uit Egypte uitred. Daar waar God 'n kontrak met die volk gesluit het, sê julle gaan nou my volk wees. Die teks vat ons verder in die geskiedenis terug. As daar gepraat word van Jakob, onthou maar daai stuk geskiedenis. Jakob wat herinner aan die voorvader wat nou maar rarig nie 'n goeie geskiedenis gehad het nie, nee. Wat sy blinde pa bedrieg het, wat sy skoonpa bedrieg het, wat nou maar oral regtig die hakskeengryper was. En net daarna lees ons, ek gaan die eer van Jakob van Israel herstel. Wat God baie duidelik om onthou, hy het Jakob se naam verander. Hy het sy naam verander. Hierdie identiteit van iemand wat eindelijk verleë moet wees oor wat hy gedoen het. Kom maak God anders. Hy kom gee vir hom 'n nuwe naam. Hy kom gee vir hom 'n naam Israel. 'N naam waarop hy kan trots wees. 'N identiteit waarop hy kan trots wees. So verander God my en jou identiteit in Christus ook. Dalk het ek en jy ook 'n geskiedenis. Dalk is ook goed in ons verlede wat ons oorskaam is en wat die Satan en van sy helpers heeltyd voor ons wil gooi. En God is 'n God van nuwe begin. God is 'n God van herstel, sê hierdie teks vanoggend. God is 'n God wat ook ons eer herstel. So, mag jy dit vanoggend beleef. Mag jy dit vandag beleef deur hierdie tyd waarin ons nou leef. Amen. Vriende, kom ons bid ook hierdie gebed saam. Here, ek bid dat U my sal help om balans te behou. Laat my elke dag my werk doen, vir sover ek die krag en die gesondheid het. En as donker dae van siekte of teëspoed kom, help my dan om te onthou van die krag wat U my van tevore gegee het. Hoe U my in vorige ure van verlatenheid getroos het. Ek glo dat U dit weer sal doen. Help my om soos ek ouer word, vreugde te put uit die herinneringe aan die helder dae van my jeug, toe ek uitbundig oor heuwels kon hardloop of langs stil riviere gesit en droom het. Here, herinner my in hierdie herfsjare aan hoe U lig toe in my gevlam het en dat dit nie nou dood gegaan het nie, dat U dit steeds in stand hou, al brand dit laar. Here, herinner my daarin dat ek
dat u toe beloof het, dat u met u aan my sy moedig, dat ek met u aan my sy moedig sal bly, selfs in die storms van die jare wat sal kom en gaan. Here, wil u my dan in hierdie jare behoed van bitterheid en die onbeteelde emoties van onbewaakte oomblikke? Gee my die balans om in te sien dat rykdom en armoede nie op uiterlikhede berus nie, maar dat dit 'n kwaliteit van die gees is. Bewaar my van die neiging om ander te oordeel, want daarmee bring ek 'n oordeel oor myself. Gun my enkele troue vriende wat my lief het soos ek is. Moenie dat ek in my ryper jare die raserige genot van die wêreld sal bly najag nie, maar rustig op die minder bewandelde pad van geestelike volwassenheid sal aanstap. En wanneer die swakheid van die ouderdom my inhaal, en ek besef ek gaan nooit my droomkastele bewoon nie, maak my steeds dankbaar vir die goeie lewe wat ek wel gehad het. En dankie dat ek op u kan reken as troue metgesel tot aan die einde. Amen. Vriende, daar is ook mense vir wie dit vandag 'n baie spesiale dag is, gemeentelede. So eerste wil ek vir jou en Erika Minnie sê, baie geluk met julle huweliksherdenking. Ek hoop dit is 'n ongelooflike mooi dag vir julle. En dan het ons twee verjaarsdae, Doopie Duplus, Doopie Sani en ook Leonuiter Blanche. Baie geluk julle, mag dit vir julle 'n awesome dag wees. Vriende, wees veilig. Daar is maar groot bekommernis oor die COVID-19 situasie. Ja, mense reageer verskillend daaroor. Mense verskil oor die inenting. Maar vriende, wees versigtig. Dit lyk nie goed nie. Tot ziens.